Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en natuurlik op die woord ons erediens saam. Is goed dat jy weer ingeskakel het. Nou hier in die begin van hierdie nuwe jaar het ons begin met 'n nuwe visie, droom van iets van 'n geestelike groeiplan vir ons gemeente en natuurlik ook vir ons hele land. Iets van groei met ritmes. Voordat ons meer daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam en ons maak sy naam groot. Wat 'n voorreg om te sing. Ons is nou al so 'n week of twee besig met hierdie visie van Jesus wat vir jou en my lewe offer, né? Lewe in oorvloed. En hy sê met die manier na hierdie lewe toe is wees 'n totaal toegewyde, geesvervulde volgeling van my. En hy vra jou en hy sê jou, wat gaan ek jou leer? Ek gaan jou die Vader leer. 'N regte beeld, korrekte beeld van wie die Vader in die hemel is. En ons het nou al gekyk, hoe belangrik is hierdie korrekte beeld? Hoe dit in die kerkgeskiedenis bewys is, dat 'n korrekte beeld lei na lewensverandering toe, individuele, gemeente, gemeenskappe, dit lei na 'n hele volk, 'n hele land se verandering toe. So dit is ons visie, ons droom van, ons wil die korrekte beeld van God hê. Ons noem hierdie korrekte beeld iets van die sewe fondasie waarhede van God. En jy het nou al so saam met ons hierdie skets leer ken. Hierdie sewe fondasie waarhede van God. En ons het hierdie skets vir jou, waardeur jy dit kan memoriseer en onthou, en onthou ek hierdie goeds alles op die nuwe webtuiste, die woord.tv. Maar die sewe fondasie waarhede oor die karakter van God. Nou die manier hoe ons hierdie intellektuele kennis oor God deel van jou lewe wil maak, is iets van die sewe ritmes. Daar's ritmes wat ons saam met jou in jou lewe wil inbou, om die waarhede van God deel van jou lewe te maak. Nou, voordat ons na meer van die ritmes gaan kyk, kom ons praat net eers gou oor ritme. Ons het baie aan hierdie woord gedink, baie aan die omstandighede gedink, en ek het soveel stories oor die krag van ritme. Ek weet nie of jy al ooit gedink het aan die krag van ritme nie, maar kom ek verduidelik vir jou. Ons was nou in die somertyd, was ons in die Kreer Wildtuin gewees, ek en my gesin, en op 'n dag, ons gaan dood van die hitte in daai plek, kom ons by, as ek reg onthou, Satara uit, een van die kampe met 'n swembad, en dadelik is die kinders en ons allemaal wil net in die swembad gaan spring. Maar daar is 'n groep jong mense hierso by hierdie kamp, en hulle staan in die middel van die swembad, en hulle spring op die gelyke tyd in die lug op, en kom af. En dit was nie lank nie, toe vorm hierdie hele swembad 'n massiewe ritme van 'n golf wat beweeg.
Nou, ek het klein kindertjies, 2 jaar oud, en sigaretklas van goed, hulle kon nie in die golf staan nie. Hulle kan nie vashou eers aan die kant nie. Die golf slaan hulle oor die kant. Die golf slaan hulle aan die kant vas. Maar terwyl het gebeur, buiten laat ek die jonge in sy kop onder die water wil indruk, terwyl het gebeur, besef ek iets van die krag van ritme. Jy sien, toe hulle dit begin het, het het baie effort gevat, het was moeite gewees, nee, hulle moet spring teen die water, hulle moet saam spring, hulle moet saam werk om hierdie ritme in die water aan die gang te kry. Maar toe hierdie ritme eerst daar is, toe is allemaal in die swembad saam in die ritme, dis aansteeklik, jy kan amper nie teen die ritme gaan nie, die golf vat jou net automatisch saam. Dis die prentjie wat ons kry, as ons sê, lewe met ritme. Dit begin dalk met moeite om hierdie disciplines in jou lewe in te bou, dit begin dalk met moeite om het te verstaan en te leer ken en te evalueer daarop en al die goed, dit begin dalk met moeite om op die internet te gaan, jou oefeninge te kry, deel te word van hierdie groep of wat ook al, maar later aan is ons hele land dalk in hierdie ritme. Kan jy dink, jy kom by jou werk, en as 2 of 3 mense, verskillende gemeentes, verskillende kerkdenominasies, en hulle allemaal praat dieselfde taal oor God, oor sy liefde, oor ons opdrag, ons roeping, ons land, dis iets van die droom, van die krag van ritme. Nog iets oor ritme wat vir my interessant is, is liedjies. Nou, ek het glad nie een of ander singtalent nie, dis waarom ons al hierdie prachtige stemme hier saam het, ander wat kan sing en al hierdie klas van goed doen. Maar een ding kan ek vir jou sê, nie eers hulle onthou die woorde van een liedjie sonder ritme nie. As ons besluit oor liedjies wat in die kerk gedoen moet word, die temme en sovoorts, en ek vraag hulle, hoe gaan die woorde van die liedjie? Nie een van hulle kan die woorde vir my net opsê nie. Hulle moet dadelijk die liedjie in ritme begin sing. Jy sien, my en jou brein werk in ritme. Die hele skepping werk in ritme. Alles werk in 'n ritme, en as jy in die regte ritme kan kom, dan word die lewe maklik. Nou, ek weet nie van jou nie. Wil jy 'n maklike 2013 hê, 'n maklike geestelike groei plan hê, kom in die regte ritmes. En het word maklik, jy onthou die liedjies, jy onthou die woorde, jy onthou die rede, die betekenis, jy onthou die fondasie, waarhede van God. Ritmes is kragtig, mense. En ek en jy moet hierdie ritmes iets van aanvaar, aantrek. En het gaan 'n bietjie moeite in die begin vat om het te onthou, en die prentjies, die sketse, die verduideliking en alles. Maar as jy saam met ons bly, in die oefeninge bly, deel van die ritme bly, binnen 'n paar weke gaan het vir jou maklik raak, en het gaan vervullend raak, het gaan lewensveranderend raak. Baie belangrik, waar kom hierdie ritmes vandaan? Het kom natuurlik uit die lewe van Jesus uit. Jesus het ons hierdie ritmes kom leer, uit ons alles bekende skrif, ek bedoel, hierdie skrif gaan al so lang pad saam met ons hier in lewenscentrum, Markus 12:28. Dit was die begin van hierdie gemeente, dis waaruit hierdie ritmes gegroei het en gebore is, in ons eerste tydstip in ons gemeente was het bekend as die 7 waardes. Nou, so het het nou al verander na die 7 ritmes van die lewe toe. Kom ons gaan kyk, waar sê Jesus, ons moet in hierdie ritmes leef, hierdie 7 beginsels. Hy sê hier, een van die skrifkenners het nader gestaan en geluister na die argumente. Beïndruk deur Jesus se goeie antwoord aan die Sadduseërs, vra hy hom toe, watter gebod is die heel belangrikste? Jesus het hom geantwoord, die belangrikste gebod is die volgende, luister o Israel, die Here onse God is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou ganse siel, met jou totale verstand, en met al jou krag. Die tweede gebod is net so belangrik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hierdie twee vorm saam die allerbelangrikste gebod. Nou, jy ken dalk al so iets van die geskiedenis van die woord, van ons gemeente of iets van dit, sal jy weet, hierdie is ons kernversie. Die belangrikste, Jesus se opsomming van die hele Bybel. Het jy al gevoel, die Bybel is nogal 'n dik boek? Wat moet ek doen, wat moet ek nie doen nie?
Watter waarhede van God is belangrik en watter is minder belangrik? Wat is die groot kern leefskrifte in die Bybel? Dit is baie moeilik. Jesus kom en hy sê, kom ek som dit vir jou op, julle eenvoudig. Luister, Israel, alles begin by luister, alles begin by, as jy nou al deel is van die vraagteken, luister, waar is jy? Vra oor wat gaan aan, maak jou ore oop, maak jou hart oop, en begin luister. Dit is waar alles begin vir Jesus. Luister Israel, onse Here is die enigste Here. En dan vat hy ons in hierdie sewe ritmes in. En hy sê iets van die hart, van die verstand, die siel. En elkeen van die beelde is iets van wat moet vasslaan by jou en my, waar Jesus vir ons die antwoord gee, hoe kan ons lewe? Hoe kan ons lewe in oorvloed hê? Hoe kan ons in ritme kom? Hoe kan ons 'n lewe van liefde hê, van lewensverandering? Nou kom ons gaan en ons gaan kyk na elkeen van hierdie verskillende ritmes individueel volgens wat Jesus sê. Hy begin by, jy met die Here jou God lief hê met jou hele hart. En dit is hierdie speelkie vir ons wat sê, God is liefdevol en wil met my 'n verhouding hê. Jy vra dalk nou, waar kom 'n speelkie in? Die speelkie is iets van, hoe sien jy God? Ons het nou al paar keer daar gepraat. Wat is jou beeld? As jy in die spieël kyk van God, wat sien jy van hom? En hoe sien jy jouself? Sien jy God as 'n liefdevolle vader en as jy sy kind? Hoe sien jy God? Met jou hele hart beleef jy hom as 'n liefdevolle vader wat lief is vir jou. So hier's 'n ritme van gee jou hart oor aan die liefde. Gee jou hart oor aan hierdie verhouding met God. Gee jou hart weekliks, daagliks. Kom in die ritme van om Vader te leer ken as liefdevol en hy wil 'n verhouding met my hê. Die tweede een is, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele verstand. Dis iets van God is beskikbaar en ontmoet ons waar ons is. As jy reg onthou, was dit die een van die vrae wat ek en jy moet vra, is waar is God, waar is ek? Hierdie is, God is beskikbaar om hy vrae te beantwoord. Hy ken jou, hy weet waar jy is. Die beginsel van hierdie muurprop wat jy hier sien, of inplek skakelaar, is die hele ding van bly ingeskakel. Hy is beskikbaar. Groot vraag is, gebruik jou, skakel jy in, bou jy 'n verhouding met hom met jou verstand, doen jy oefeninge om ingeskakel te bly, is jou lewe in 'n ritme van ek bly ingeskakel by hom. Die volgende een is, jy met die Here jou God lief hê met jou hele siel, en dit staan vir die fondasie waarheid, God is die weg, hy is met my persoonlik besig en genees my om in sy karakter te groei. Hy is die weg en hy kan my persoonlik, hy is persoonlik met my as individu besig in my siel, in my karakter. En hy kan my lewe verander. So wat is hierdie ritme? Dis 'n ritme van God se geneesende hand in my lewe. Ek is stelselmatig besig om sonde uit my lewe uit te kry. Stelselmatig is hy besig in 'n ritme van heiligheid in my lewe. En oor werk hy aan swakhede, insecurities, issues, bagasie wat ek en jy saamleef. God lief met my hele siel. Die volgende een is, ek en jy moet God lief hê met ons hele krag. En dit is die ene, die fondasie waarheid van God is die koning. Daal die enetjie met die kroon. God is die koning. En hy vra ons hulpbronne en gawes om sy koninkryk te bou. Nou hierdie is persoonlik, maar vir my een van ons gunsteling sketsies. 'N man wat nie opgaan op 'n trappie nie, maar afgaan. Jy sien, ons wêreldsbeskouing is die volgende. Dis my koninkryk en ek moet opgaan in die leer van sukses hier op planeet Aarde. Hierdie waarheid is nee, dis God se koninkryk en ek werk saam met hom en ons dien die mensdom. Ons dien mekaar. Ons is diensknegte. Hierdie waarheid, hierdie ritme vat seker die meeste aan ons. Hierdie is 'n ritme van gee jouself, gee jou tyd, gee jou gawes, maar is 'n ritme van bevryding.
Dis 'n ritme van ek kom los van hierdie wêreld en sy leens en hierdie is een van die grootste ritmes wat lewe bring in jou en my lewe. As ons hom kan begin beoefen om in 'n gewoonte te kom van 'n afwaartse lewe. Die volgende ritme is iets waar ons al gepraat het. Dis God is drie enig en hy nooi ons om ook in 'n gemeenskap te leef. Dis daai versie, jy moet jou naaste lief hê. Dis jou klein groepie ritme. Om weekliks, hoe ook al in jou lewe, in 'n dag, twee weekliks, wat ook al jou routine is, saam met 'n klein groep te kom, brood te breek, lewe te breek, met mekaar te gesels, vrae te vra, goeie vrae te vra, oor hoe gaan dit met jou verhouding met die Here. Persoonlik, my lewe, nou, ek dink meeste weet, ons gemeente is duisende mense, ons TV-bediening is duisende mense, en al hierdie duisende, weet jy wat geniet ek die meeste in my verhouding met die Here? My klein groep, waar ek sit vroegoggend, eenmaal 'n week, kom ons by mekaar, ons het vrae, ons daag mekaar uit, ons vra mekaar vrae. Hierdie is om Jesus te volg saam met mede-volgelinge. Die beginsel, die waarde, kom in 'n ritme van 'n klein groep. Dan die volgende ritme is iets van God is lief vir die hele wêreld en stuur ons om ook lief te hê. Dit is jou tweede naaste. Jou eerste naaste is jou medegelowiges, jou klein groep. Jou tweede naaste is die hele wêreld. Jou hele buurt, jou hele werksplek, ons hele land is in hierdie ingesluit. Wat doen ek en jy om ons hele wêreld van Jesus te vertel, om sy liefde vir hulle te wys? En dan heel laaste enetjie is God is kreatief en roep my om hom te volg in my hele lewe. Dit is om jou naaste lief te hê soos jouself, om met jou hele lewe God lief te hê. Nou hierdie is ons fondasies en ritmes wat ons in jou lewe wil inbou hierdie jaar. Nou ietsie van, ek weet is dalk iets 'n gevoel van information en baie detail, maar iets hiervan moet vassteek nou in jou lewe. Met watse ritme leef ek? Is daar 'n gewoonte in my lewe van God is beskikbaar? Is daar 'n gewoonte in my lewe van 'n afwaartse lewe? Is daar 'n gewoonte in my lewe van 'n klein groep met wie ek ontmoet? Watse ritmes is daar tans in jou lewe? Nou ek wil daai vraag vra en ek vra dit met baie liefde. Dit help nie net ons praat oor volg Jesus nie. Dit help nie net ons kry kopkennis en ons weet waarhede en ons weet ritmes. Die vraag is, wat doen jy? Is ritmes besig om in jou lewe gevestig te word? Daar's verkeerde ritmes ook. Jy kan verkeerde routines in jou lewe hê, verwoestende ritmes. Wil jy nie oorgee en vra Jesus, kom bou u ritmes in my lewe, met my hele hart, siel, verstand en krag, my naaste soos myself, wil ek lief hê nie. Kom ons luister na hierdie volgende lied saam.
kom ons bid saam vir die ritmes van Jesus in ons lewens. Kom ons bid dat ons het werklik sal begin doen. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, dankie dat u die evangelie, 'n verhouding met u, die Bybel, eintlik vir ons eenvoudig gee. En u maak het eenvoudig deur 7 eenvoudige beginsels, waarhede en ritmes in ons lewens. Help elkeen van ons om in hierdie ritmes in te kom, om daarin te leef. Is ons gebed vandag in Jesus naam.